Hallo, dis Dinsdag 8 Februarie. Welkom by die Beste van Beeld, 'n kort oorsig oor vandag se krant. Ek is Waldemar Pelser, nuusredakteur in Johannesburg en by my is Leoné Du Plessis, vermaakverslaggewer by Beeld. Welkom, Leoné. Hoofnuus vandag: 'n yskas van gruwels is buite Pretoria ontdek waarin die velle van 'n huiskat, 'n sebra, verskeie krokodille en ander diere gevind is. Die vleis is glo aan inwoners van die gebied verkoop en 'n syndikaat is ook betrokke wat kos gesteel het by van Suid-Afrika se grootste supermarkte. Lees meer daaroor. Sunay Esterhuizen was op die toneel. Dan berig Alet Rademeyer oor Afrikaanse vraestelle in die week se nasionale assesseringstoetse wat gewemel het van foute. Dis 'n deel van die departement se projek om die geletterdheid en gesyferdheidsvaardighede van ons land se kinders te verbeter. Sy het van die foute gesien, van die vraestelle gesien en berig in vandag se krant bietjie meer hieroor. Dan is 'n roudiens gehou gister by die Aasvoëlkop gemeente in Johannesburg vir die radiolegende Vanus Rautenbach wat onlangs oorlede is. Leoné het dit vir ons gedek. Leoné, wie was almal by die diens? Dankie, Waldemar. Van die grootste Afrikaanse legendes was daar soos Leon Schuster, Jacques du Plessis, Jan Cruywagen, Johan van Rensburg, om net 'n paar te noem. Die mense uit die Nuustak geleedere was ook daar, Magda van Biljon, en hulle het vir my 'n Nuustak briefie gegee waar al die ou mense was, ongelukkig nou nog net 4 van hulle oor waar hulle geteken het. Ja. Maar wat was die stemming? Ek bedoel, het is nou 'n hartseer tyd, maar wat die stemming was daar? Nee, die stemming was, dit was lag met 'n traan, as ek dit so kan beskryf. Die mense daar is regtig, dit was Vanus was legende in eie reg en ek dink die mense wat daar was kon regtig goeie staaltjies van hom vertel, wie hy was. Leon Schuster het byvoorbeeld, as ek nou net kan noem, gesê ons almal weet sy grootste talent was sy humorsin, maar sy grootste bate was sy wonderlike mensliewendheid. So dit is net, as jy die liefde sien van die mense wat daar was vir Vanus, dan wens jy nogal, jy het in daai tyd hom gekend toe hy nog gelewe het. So ja, nee. Lees Leoné se hele storie vandag in die krant. Enkele ander hoogtepunte: 'n Protea-speler is in 'n motorongeluk gewees die naweek op die voorhand van die Wêreldbeker. Die span vertrek eersdaags na Indië. U2 se konsert die naweek in Johannesburg, bietjie meer inligting daaroor. En kerke se woede nadat president Jacob Zuma sê net 'n stem vir die ANC sal jou in die hemel kry. Lekker lees.